Wat is die grootste foute wat nuwe finansiële adviseurs maak? Wel, nommer 1. Hulle dink hulle moet so vinnig as moontlik, soveel as moontlik besigheid afsluit. Hulle dink ook dat hulle elke produk moet ken tot in die fynste detail en dat dit die belangrikste is. En dan, een van die grootste foute heel waarskynlik is die feit dat nuwe finansiële adviseurs praat gewoonlik te veel en luister te min. Dit is ongelukkig so, dink ek, dat enige iemand wat in 'n verkoopsposisie ingaan of in 'n beroep ingaan waar daar 'n mate van verkope ter sprake is of alles verkope is, maak gewoonlik hierdie foute. So wat moet gebeur? Mense moet jou vertrou en mense moet voel dat hulle jou verstaan. Dit is heel waarskynlik toe twee belangrikste goeders wat 'n nuwe finansiële adviseur moet verstaan. Vertroue en mense moet jou kan verstaan. Mense moet dan ook kan voel en kan sien dat jy regtig vir hulle omgee. En hulle moet die vertroue kan hê dat jy baie jare in die toekoms in nog steeds hierso gaan wees om 'n pad saam met hulle te stap. Want dit is op die ou einde van die dag wat finansiële advies is. Finansiële advies gaan baie oor verhoudings bou met kliënte en om vir kliënte die peace of mind te gee dat ek begin nou saam met jou pad stap. Ek bou 'n toekoms vir myself en ek bou saam met jou 'n portefeulje wat vir jou in die toekoms in welvaart gaan gee en vir jou alle risiko-aspekte van jou lewe gaan dek. En ek dink dit is die groot ding. Baie van hierdie versekeraars, makelarye en dis meer doen opleiding in terme van die produkte, die sisteme, en dan wanneer dit gedoen is, dan gee hulle vir 'n finansiële adviseur 'n laptop en hulle gee vir hom 'n selfoon en hulle sê daar's hy. Gaan doen cold calling en gaan verkoop. En dit is glad nie wat finansiële advies is nie. So as jy by een van hierdie maatskappye is en jy sit met daai frustrasies dat jy voel, hoorie so, ek het nie regtig geleer wat dit beteken om behoorlik finansiële advies te gee nie, kom praat met ons. Ons huis is heel waarskynlik die huis waar jy moet wees. Alles van die beste, mooi bly, totsiens.